Goeiemôre. Dok Matt wat praat. Ek word vanoggend wakker met 'n liedjie wat ek as kind gesing het. O die vrede wat hy gee. Vrede vroeër onbekend. En dan sê die ander gedeelte, dit word nog altyd net meer nou dat ek hom beter ken. Daar's niemand wat kan vrede gee soos Jesus nie. Jy sien, as hy jou vrede gee, dan gee hy jou vrede in alle opsigte, in jou huwelik, in jou gesinslewe. Hy gee vir jou vrede met jou medemens. Waar ook al jy beweeg, gee hy vrede. Niemand kan vrede gee soos Jesus nie. En nou sit ek, nou kyk ek na die nuus, nou sien ek hoe daar geskiet word, hoe die een land teen die ander land, hoe daar drones gestuur word en mense word uitmekaar uitgeskiet. En dan sê ek, vrede, dis mos nie vrede nie. En dan sit hulle om die tafel met samesprekings en dan hou dit ook net vir 'n kort rukkie en dan bars die bomme weer, want daar's nie vrede nie. Niemand kan vrede gee soos Jesus nie. Hy is die enigste een wat vir jou waarlik waar kan vrede gee. En as hulle Jesus net wil intrek in hulle samesprekings en hy hulle leidsman sal wees, kan ek julle verseker, hulle sal vrede ervaar soos nog nooit tevore nie. Die vrede wat hy gee, vroeër onbekend. Jesus alleen is die een wat kan vrede gee. Herlewingsgroete.